Goeiedag en baie welkom hier saam met ons by Alberto Lewensentrum, ook al ons kykers, baie welkom weer ingeskakel hier by ons erediensttyd saam. Nou ons is bezig om te praat oor Jesus se 7 eerste groot opleidingswoorde vir sy disippels voor die hemelvaart. Vandag kom ons by die groot belofte van die Heilige Gees. Sonder die Heilige Gees gaan ons nie hierdie werk kan doen nie. Voordat ons daarna kyk, kom ons staan op en kom ons sing saam. Ons het die afgelope tyd, lang tyd nou al gekyk na Jesus se 7 eerste groot woorde begrippe oor die opleiding wat hy vir die disippels gee om die wêreld te gaan verander, hulle wêreld in hulle tyd. En net so gee hy vir jou en my daai opdragte, net so lei hy jou en my op hoe om regtig in die tyd soos hierdie 'n verandering en 'n verskil te bring in ons wêreld. So, hy sê iets van ek ken jou, né? Hy sê, ek ken jou passies, ek weet waaroor huil jy, ek weet waaroor lag jy, ek weet wat soek jy, ek weet waaroor praat jy, hy sê, ek ken jou naam, ek het jou by jou naam geroep, iets van bekering, wedergeboorte, ek laat jou wakker word, ek awake jou, om te sien wat aangaan en dat ek jou wil gebruik, iets van hy trek ons in, hy sê, maar jy gaan dit nie alleen doen nie, kom in verhouding in, kom werk saam, ek en die Vader, die Seun en die Heilige Gees, ons werk saam, en dan iets van, moet nie bang wees nie, jy gaan vervolging kry, moet nie bang wees nie, daar gaan mense teen jou wees wanneer jy vir my opstaan en werk. En dan hy iets van, maar moet nie bang wees van vir pyn nie, want ek ken pyn, ek is expert op pyn, in hierdie vervolging, in hierdie seer, gaan al goed wees wat nie vir jou sin maak nie, behou geloof, ek sal altyd daar wees, by jou wees, saam met wees. En dan natuurlik die groot opdrag, as daarna gekyk, gaan jy in die hele wêreld in verkondig, soos die Vader my gestuur het, stuur ek julle. Maar alles wat Jesus hier saam gesê, al die opleiding wat hy vir hulle gesê het, is iets soos, maar alles is net woorde, alles is coaching, lering, alles is, ek en jy is in die locker room van 'n rugby game, en hier is die witbord, en die coach teken, en al die goeders, maar alles is nog net praat, is nog nie die game nie, is nog nie die krag nie, is nog nie die fiksheid nie, is nog nie die handbal skills nie, is nog net praat, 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 en nou kom Jesus by die 7de ding, hy sê, niks van al die goed wat ek vir julle gesê het, gaan actually kan waar word, gebeur, of enigszins een waarde of betekenis het, as jy nie die volgende woorde hoor nie. Gaan wag in Jerusalem, totdat die Vader julle aanraak met die krag, die belofte van die Heilige Gees. En wanneer die Gees oor julle kom, gaan julle soveel krag en vuur ontvang, dat julle gaan my getuies wees, en dan gaan wonderwerke wees, en dan gaan alles wat ek julle geleer het, sin maak. So, hier is die woorde, besef ek en jy regtig hoe belangrik is die belofte van die Heilige Gees, die doping met die Gees vir my en jou. Besef ek en jy in die hele spektrum van Jesus se verhaal, van sy geboorte, van Kersfees af, wat ons Matteus, Markus, Lukas, Johannes lees, besef ons dat die hele story kom uit by hierdie een sinnetjie. As jylle wil doen wat ek doen, as jylle my roeping, as jylle wil gered, as jylle my wil volg, gaan jylle moet
die Heilige Gees ontvang julle lewe, want Jesus' verhaal loop aan tot by Pinksterdag. So, kom ons gaan kyk, wat sê Jesus? Johannes 20:22 sê hy, nadat Jesus dit gesê het, het hy oor hulle geblaas en vir hulle gesê, ontvang die Heilige Gees. Lukas 24:49 sê hy, en kyk, ek sal die belofte van my Vader aan julle stuur. Julle moet in die stad bly, totdat julle van God met krag bemagtig is. En dan in Handelinge 1, in my eerste boek het ek vir julle vertel van alles wat Jesus begin doen en leer het, tot op die dag toe hy opgeneem is. Voor sy hemelvaart het hy die Heilige Gees aan die mans wat hy as apostels uitgekies is, 'n opdrag gegee. In die loop van die 40 dae na sy leidingstyd het hy by verskeie geleenthede aan die apostels verskui en op baie maniere aan hulle bewys dat hy regtig lewe. Hy het telkens met hulle oor die koningsheerskappy van God gepraat. So hoor mooi, hy het hulle geleer vir 40 dae, gewys hy leef, wat moet hulle doen, die opdrag, al die goed. En dan sê hy, 'n keer toe hulle so saam was, het hy aan hulle die opdrag gegee. Moenie Jerusalem verlaat, voordat julle van die Vader ontvang het, wat hy beloof het nie. Julle onthou mos, dat ek julle al vroeër daarvan vertel het. Johannes het met water gedoop, maar julle sal binnen 'n paar dae met die Heilige Gees gedoop word. Nie, hier is die groot, groot woord wat ek en jy moet hoor. Jesus sê, moenie Jerusalem verlaat nie. Met ander woorde, moenie begin om hierdie werk te doen as jy nie die Heilige Gees het nie. Moenie my opdrag gaan probeer uitvoer. Moenie gaan probeer vergewe en liefde en die goeie nuus verkondig. Moenie gaan doop naam van die Vader, die Seun en die Heilige Gees. Moenie gaan leer alles wat ek julle geleer het. Moenie hierdie werk gaan probeer doen. Moenie Jerusalem verlaat voordat jy nie gedoop is met die Heilige Gees nie. Jy sê nou vir my, wow, dis groot woorde nog nooit gehoor nie. Wow, ek en jy moet besef, die volle evangelie stop nie by hemelvaart nie. Kom ons kyk bietjie net na die my en jou en die kerkse gewoontes. Ek praat van Suid-Afrika gewoontes. Kersfees, ek bedoel die kerke is vol, né? Ons is by die see op vakantie, maar kersoggend gaan jy al 7 die oggend na kerkdienst toe, by Margate en Hartenbos, al die plekke, né? Ons soek 'n kerk, want ons moet by 'n kerk wees, is Kersfees. Goeie Vrydag, allemaal van ons, Goeie Vrydag is in die kerk, is 'n vakansiedag, jy moet daar wees. En dis die sport en al die goed, ons kies die kruisiging van Jesus. Opstanding Sondag, hy 2 Sondag later, opstanding Sondag, Jesus leef, uit die graf het opgestaan, hy leef. My vraag is, en Pinkster Sondag? My en jou evangelie stop na sy opstanding. Hemelvaart, is nie eens meer vakansiedag by ons nie. Hemelvaart is maar net, Jesus het opgevaar. Die hele story, die hele evangelie hou aan tot waar. Moenie Jerusalem verlaat, voordat jy nie aangedoen is met die krag van die Heilige Gees nie. Want anders gaan jy nie hierdie verhouding met die Godheid kan stap nie. Jy gaan nie kan staan in hierdie verhouding nie. Wag vir die Pinkster in jou lewe. Nou, net vinnig, wat is die groot goed van Pinkster, van die lewe vol van die Heilige Gees. Ek bedoel, dis preke en preke en preke op sigself, maar net in kort, Jesus het in Johannes 16, toe sê Jesus, dit is vir julle voordelig, dat ek opgaan na die Vader toe. Want wanneer ek opvaar na die Vader toe, sal ons vir jou die Heilige Gees, vir julle die Heilige Gees gee, en die raadgewer, die vriend, die helper, die advokaat, al die woorde van parakletos, wat Gees beteken, die een wat by julle gaan bly. Hy gaan daar by julle wees, tot aan die volleinding van die wereld, en hy gaan in julle wees. Jesus sê, dis tot jou voordeel, dat ek opvaar na die Vader toe. Want dan kan jy die belofte van die Heilige Gees ontvang. Nou, ek het gaan sit en dink, hoe is het tot my voordeel, dat Jesus opvaar na die Vader toe, en ek die Gees ontvang? En ek het net 2 goedjies vinnig gedink, dis tot my persoonlike voordeel. Wat ek daardeur bedoel is, het is voordelig vir my, Andries, om die Heilige Gees te ontvang. Ek praat nie van iemand anders, ek praat nie van die wereld nie. Net vir my, in my verhouding met God, is het voordelig dat ek vol is van die Gees. Hoekom? Nou moet jy ander skrifte gaan lees, ons die tyd om alles te gaan lees, maar gaan kyk maar self. Romeine 8. Romeine 8 sê, as ek en jy deur die Gees leef, sal ons werklik leef. Romeine 8 sê, slegs kinders wat gelei word deur die Gees, is kinders van God. So die Heilige Gees kan my lei. Weet jy wat is lei? Geef my wysheid.
geef mij raad. Hij is die raadgever. Hij is die leermeester. Hij is die onderwijzer. Hij wijst mij hoe om te leven. Jezus zei: die Heilige Geest zal jullie herinneren aan alles wat ik vir julle gesê het. So, Jesus sê, gaan leer die mensen alles wat ik gesê het, maar ek gaan vergeet wat het Jesus al gesê. Wat gaan gebeuren? Die Heilige Geest gaan mij herinneren aan alles wat Jesus sê. Verder in Romeine 8 sê hy, terecht weet ek en jy nie altijd wat om te bid nie, maar die Heilige Geest tree vir my en jou in met onuitsprekelijke sigtinge in ons binnenste en hy bid die wil van God. So, het jou gevoel jy bid in die dak vast? Het jou gevoel jou verhouding met God, jou communicatie met God is stomp, leweloos, is maar net bid, bid ek reg, is het krachtige gebeure, bid ek my hart, stort ek my binnenste uit voor Here. As jy een blok in jou gebedslewe beleef, daar is iets kort dalk van die Heilige Geest. Want wat hy sê, dis vir jou voordelig om die Geest te hê. Hoekom? Want het gaan iets aan jou doen. As die Heilige Geest binnen in jou bly, verander het jou verhouding met God. Dit bring een lewe binnen in jou. Laaste ene keer in Romeine 8 sê, en Godse Geest getuig saam met my Geest, dat ek een kind van God is. Hier's wat gebeur. As ek en jy vervul word met die Heilige Geest, gedoop word met die Geest, as ek en jy hoor wat Jesus hier sê, in sy crash course opleiding vir sy disciples, om die wereld te gaan verander, dan hoor ons hy sê, moenie dit gaan probeer doen in jou eie kracht nie, wacht tot jy aangedoen, aangeraak word met die kracht van die hemel af, en wanneer die Geest van God in jou inkom, dan sal jou Geest en Godse Geest saam begin praat, saam getuig, dat jy een kind van God is. Uit jou binnenste, uit sê Jesus in Johannes 6, uit jou binnenste sal strome van lewende water vloei, van die Geest wat binnen jou is. En jy sê, ek denk ons kort een volle evangelie in Suid-Afrika. Dit is persoonlijk my opinie. Ek denk ons kort in Suid-Afrika nie een evangelie wat stop by Goeie Vrydag, of een evangelie wat stop by Opstanding Sondag, hoe goed en hoe wonderlik en hoe prachtig dit is nie. Ek glo in Suid-Afrika, ons moet die 40 dae opleiding doen saam met Jesus, ons moet die hemelvaart beleef, van nou is dit ek en jy wat gestuur word om een verskil te gaan maak op hierdie aarde, want Jesus het opgevaar, en dan moet ek en jy sê, maar ons kan nie dit doen, hierdie werk gaan doen in ons eie kracht, as ons nie die Heilige Geest ontvang nie. Ek dink ons met die volle evangelie preek. Weet jy hoe kom ons soveel christene, sy lewe so, kan ek sê, bland net, of jy een christen of een nie-christen is nie, het lyk precies dieselfde. Hoekom is sondaars en christene sy sonde, sy huwelik, sy hart, sy begeertes, sy passions, hoekom is dit so gelyk? Want daar is te veel christene in Suid-Afrika, wat gestop het by Opstanding Sondag, en nie die story klaar gestap het, tot by Pinkster Sondag nie. Een doping, een vervulling, een lewe vol van die Heilige Geest nie. Ons moet het klaarstap. En ek en jy moet bid daarvoor, en ek en jy moet wacht daarvoor. Ons moet gaan doen wat die disciples doen. Ons moet gaan bid en wacht en vra vir die belofte van die Heilige Geest, sodat ek en jy die werk kan gaan doen, wat God van my en jou verwag om te doen. Hy het ons gestuur om in die wereld te verander, en Suid-Afrika kort verandering. Suid-Afrika kort een inskakeling van kracht en liefde en nieuwe lewe. Ons kort iets niets in ons lewe. Wat is dit? Die aanraking van die Geest. Een lewe vol van die Geest, die kracht van God, tastbaar in ons levens. So, ja, ek het sê, dit is voordelig eerstens vir jou. Tweedens, glo ek, is het voordelig vir die kerk om vol te wees van die Geest, terwille van die wereld. Ek sê die hele tyd vir jou, Jesus het ons gestuur met die opdracht, kom en verander die wereld, gaan vertel hulle allemaal van die goeie nuus, en ek sal by hulle wees, en ek sal wonders en tekens doen. As jy gaan lees, dan sê Jesus in die evangelies, ek doen wonders, deur die Geest van God. So selfs Jesus doen die wonderwerke, deur die gawes van die Geest, wat die Vader aan Jesus gegee het, en dis hoe Jesus gedoen het, wat hy gedoen het. Hoe gaan jy, by jou werk getuig? Hoe gaan jy jou kinders leer, wysheid leer oor die lewe? Hoe gaan ek en jy een wereld wat brand, wat donker is, wat seer is, wat haat, wat liefde, hoe gaan ek en jy dit kan doen in ons eie krag? Jy weet, ek weet, ons kan nie. So wat het ons nodig? Die inwoning
van die drie enige God, deur sy gees, binnen in my hart en binnen in jou hart. En dus wat Jesus hier sê, die wereld het nodig dat jylle vol word van die gees. Want as jylle vol word van die gees, dan is jylle die licht vir die wereld. Dan kan jylle al die mense na my toe trek. Dan kan jylle vir die wereld vertel wie Jesus is. Jy sien, die wereld het nodig. Ek denk aan Matteus 10. Die eerste keer toe Jesus sy disciples uitstuur. Dis 3 jaar terug voor sy kruisiging en voor sy dood en opstanding en alles. Nee, 3 jaar terug stuur hy vir die eerste keer die disciples uit en sê, oké, oorals waar jylle kom in dorpies, vertel mense van God die Vader en sy liefde, en bid vir die siekes, doen wonderwerke. Nou gaan die disciples uit en hulle doen het, en dan gebeur wonderlijke goed. Nou kom hulle terug en hulle sê, wow, dis amazing, die duivels vlug voor ons weg, en al die goed gebeur, dan sê Jesus vir hulle, ek gaan jylle nog baie uitstuur, maar hierdie ding gaan nog erger raak. Nou is jylle lekker, is gewild, allemaal hou van die wonderwerke, en dan sê hy, maar daar gaan die tyd kom, wanneer hulle julle voor die konings gaan gooi, en hulle gaan julle voor godsdienst gooi, en hulle gaan julle vervolg en veroordeel. Ek stuur julle soos skape tussen die wolwe. Bly opreg soos 'n duif, maar wees versigtig soos 'n slang. En dan sê hy, as jy dan moet praat, moet nie bang wees wat jy moet sê nie. Want op daai oomblik sal die Heilige Gees vir julle woorde gee wat jy moet sê. As jy vir my sê, Andries, ek weet nie om te getuig nie, Andries, ek weet nie om te bid nie, ek weet nie om by die werk vir iemand van Jesus te vertel nie, ek weet nie wat om te sê nie. Jesus sê, moet nie bang wees nie. Vra vir die Heilige Gees om vir jou woorde te gee. Vra vir die Heilige Gees om deur jou te praat. Vra vir die Heilige Gees. Elke keer voordat ek hier kom staan en preek, elke keer voordat ek preek, sê ek, Heilige Gees, help my. Gee my die woorde, maak die Bybel oop, gee een liggie, gee ahamou, gee die wonderwerk. Wanneer ons bid, laat wonderwerke gebeur. Elke keer vraag ek nie my eie krag nie, ek vraag, Heilige Gees, kom. Kom met die gawes, kom met die krag, kom met die lewe, want ek kan het nie doen nie. U moet die wonderwerk doen, ek kan die werk doen, maar die wonderwerk moet God doen. Ek kan praat, maar u moet die woorde inkleer. Ek kan stories vertel, maar jy moet die punchline slaan, jy moet die hart tref, jy moet die brein en die hart gelijk tref, God, net jy kan dit doen. So, dis hoe die disciples het gedoen, dis hoe ek het doen, dis hoe duisende gelowiges vir die laaste 2000 jaar die wereld verander het, met die inwonende kracht van die Heilige Gees. So die Heilige Gees is voordelig vir jou, jou verhouding met God. Hoe lewendig is jou verhouding vandag met God? Hoe vibrant, hoe buzz hy, hoeveel energie het hy, hoeveel passie het jou verhouding met God vandag? Hoe lyk jou gebedslewe? Hoe lyk jou vrede? Hoe lyk jou oortuiging? Hoe lyk jou liefde? Hoe lyk die vrug van die Gees in jou lewe? Het is voordelig vir jou om vol te wees van die Gees. Tweedens, het is voordelig vir die wêreld. Hoe lyk jou getuienis na buiten? Hoe lyk jou kracht na buiten? Hoe vertel jy die story na buiten toe? Ek en jy kan alleenlik getuig deur die kracht van die Heilige Gees. So kom ek en jy, maak hierdie opleiding klaar. Jesus, ons wag vir 'n aanraking van die Heilige Gees om die werk te gaan doen wat U ons gestuur het om te doen. Kom ons luister na hierdie volgende lied. Sit nooit alleen, die lewe binnen my. Die het gekom, die weg en waarheid geword. Die het gekom, die Gees is uitgestort. Nou het ek lewe in oorvloed, want die lewe binnen my. Halleluja, hierdie kan ek lewe. Halleluja, hierdie kan ek lewe.
Ek wil vandag saam met mense bid, maar ek wil ook vandag saam met ons land bid. En vir die Here vra, stort die Gees uit op ons kerke, op alle gelowiges. As jy gaan Handelinge lees, dit was een belofte, oud en jong sal gesigte sien, visioene, profesieë, drome, alles. Stort die Gees uit soos u beloof het, in die tyd van Joel, op die kerk. Kom ons bid het saam. Hemelse Vader, ons sien die volle evangelie. Die volle boodskap is, ek moet vol word van die Gees. Ons moet nie Jerusalem verlaat, totdat ons nie aangedoen is met krag nie. En Here, hoe bid ons dit vir onsself, vir ons eie verhouding met U, dat ons in krag sal leef, en die verhouding met U sal leef, vol van die Gees. En hoe bid ons dit vir ons land, vir die kerk, vir elke ander persoon, om vol te wees van die Gees. Kom, Heilige Gees, blaas oor ons land en vul ons met die krag, die liefde en die genade. Dank je, Heilige Gees. Amen en amen. Ek wil jou nooi, as jy nou enige vorm van gebed nodig het, ons het een span bidders wat wacht om van jou te hoor en graag saam met jou te bid. En maak met ons contact, stuur vir ons jou terugvoer, gaan kyk op ons website, Facebook, al hierdie plekke, volg ons dienste, stap een pad saam met ons. Laastens, kyk weer saam met ons na die kerke, die architectuur, die mooi, die geskiedenis van die mooie kerke in ons land en geniet het saam met ons. Goed gaan, sien jou weer. Die kerkgebouw van die moedergemeente op die dorp Kraddock, een replica van die St. Martins in the Fields, is so stevig gebouw dat daar eers in 1904 herstelwerk nodig was. Die kerkraad het by Queen Victoria gekla en het sy 300 pond bewillig om die kerkse dak te herstel. Die gemeente het so vinnig gegroei dat die medelid daar reeds in 1906 beroep is. 24 jaar later is 'n derde medeleraar aangestel en in 1932 spog die gemeente met net oor die 2000 lidmate, oor die 3500 siele, 5 sonnigskole, 34 onderwysers en 624 leerders. In daardie jaar is daar gemiddeld ook weekliks 2 kinders gedoop, 'n totaal van 112 kinders, sowel as 105 katkesante aangeneem. Die kerk het ook die 1974 vloed oorleef en staan dit uit as 'n veilige baken in die dorp en die Karoo.